Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na Jesus se gebede in Johannes 17. Hier vanaf vers 14 af. Kom ons lees dit saam. Ek het hulle alles vertel wat U wou. Gehaat het hulle moet weet. Die ongelowige mense hou natuurlik niks van hulle nie. Gelowiges is mos nie soos ongelowiges nie. Hulle is anders as die sondige mense van hierdie wêreld, net soos ek anders is. Hierdie is daai skeidingsversie. Dit bring skeiding tussen gelowiges en ongelowiges en hierdie versie sê ons moet anders wees. Die woordjie heilig beteken ook eenkant gesit. So ons is eenkant gesit, ons is heilig, ons is anders. Ek dink 'n groot vraag wat deesdae bestaan is die vraag, is die kerk nog anders? En hoe probeer die kerk so lyk soos die wêreld, maar eintlik verloor hy dan sy impak? Jy sien, ons is sout, ons is lig, ons is anders. En die vraag is, is jy anders? Word jy nog so nou en dan gekonfronteer omdat jy anders is? Is jy nou en dan in die dog box omdat jy nie in 'n grapje wou deelneem nie, in 'n spot van 'n mensdom, in rasisme wou saampraat of wat ook al nie, is jy anders? Ek en jy het 'n groot uitdaging. Hoe lyk anders vandag? Hoe moet ons anders wees? Hoe lyk liefde vandag anders? Hoe lyk justice vandag? Hoe lyk waarheid vandag anders as dit wat die kultuur in die wêreld om ons gee? Kom ons bid vir die wysheid dat ons soos Jesus anders sal lyk. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons het hierdie groot uitdaging om soos Jesus te lyk. En hoe meer ons U ken, hoe meer ons in verhouding met U staan, hoe meer sal ons soos U lyk en dis anders as die wêreld om ons. Andersheid is nie altyd lekker nie. Jy word gespot, jy word verneder, jy word gechallenge omdat jy anders is. Here, gee ons die wysheid, liefde en krag om soos U te wees en anders te lyk, maar met betekenis. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.